Hi baba kinders, dis ek weer. Ja, vandag dra sy hijab. Kyk hoe vryf ek hy lekker vet bange. Julle moet vir jou so ietsie kry. Kry vir jou so ietsie met hy dik wange. Sien jy daar wat die wange dik is? Sien daaronder is die wange ook dik. Maar anyhow and anywho and anywho, wat wil ek met julle gedeel het? Ek het weer ietsie so op my hart, ja. Hierdie wat die mense so sê, jou soulmate is daar buite. Jy moet nie haastig wees nie en jou soulmate, en jou soulmate wat hierdie kant ontdek. Nee, my soulmate is nou te stadig, Nana. Dis winter. Hy moet nie daar buite wees, hy moet inkom, Nana. Baba kinders, jy moet inkom, dis winter. Soulmate wat buite is, nee. Hy moet inkom, Nana. Kan nie so lank wag nie. Julle moet aan 'n mens bietjie advice gee om warm te gaan en hom te maak. Is koud. Maar soos ek gesê het, ek is mos nou nie hier vir enige ietsie. Ek wil hê julle moet sien hoe maak ek daai hijab. Ek is mos nou net so 'n bietjie out of the box oor hierdie soulmate en what not, maar soos julle nou sien, trek ek daai baba kinders. As mos nou my eie hijab, sinds ek mos nou nie kan ene bekostig op die oomblikie. Maar ja, daar vat sy dit. En ek kan maar nou lyk soos 'n meme wat nou kapanna gaan verkoop, maar soos Lito Darling sê, dis nie waaroor die saak gaan nie. Ja nee, ek het nog net so hot chocolate gedrink en die mondjie so bietjie waterig en what not. En ja, my girl. My girl. Daar is die final touches. Kom ons kyk. Gaan trek sy mos haar jean jacket in. Mense moet sien. Hoe is die final look? Hoe sê hulle? Wat is die ding? Hoe sê hulle ook? Hoe sê hulle die ding? Outfit of the day. Yes, yes. Outfit of the day. En daar is sy. Daar is sy.